Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 4, Offergawe vir Jesus vir 21 tot 27 Januarie. Ons geheteks vir die week vind ons in Psalm 116 vers 12 tot 14 en dit lees Wat sal ek die Here vergeld vir al sy weldade aan my? Ek sal die beker van verlossinge opneem en die naam van die Here aanroep. My gelofte sal ek aan die Here betaal in die teenwoordigheid van sy ganse volk. Psalm 116 vers 12 tot 14. Ek lees weer. Wat sal ek die Here vergeld vir al sy weldade aan my? Ek sal die beker van verlossinge opneem en die naam van die Here aanroep. My gelofte sal ek aan die Here betaal in die teenwoordigheid van sy ganse volk. Psalm 116 vers 12 tot 14. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om u die woord deur te soek, hierdie lesse te bespreek, Heer, en te ondersoek wat u wil is vir ons lewens. Ons bid, Heer, asseblief dat u dan u woord op ons harte sal skryf. In Jesus se naam. Amen. Hi baie welkom by ons bespreking en ons oorsig oor vandag se les. Ons is by Woensdag 25 Januarie. God neem kennis van ons offergawes. En die les vra ons om kyk na Markus 12 vers 41 tot 44 en dit lees: En Jesus het reg voor die skatkis gaan sit en gekyk hoe die skare geld in die skatkis gooi. En baie rykes het veel ingegooi en daar kom een arm weduwee en gooi twee geldstukkies in. Dit is 'n oortjie toe roep hy sy dissipels na hom en sê vir hulle virwaar ek sê vir julle hierdie arme weduwee het meer ingegooi as almal wat in die skatkis gegooi het want hulle almal het uit hulle oorvloed ingegooi maar sy het uit haar gebrek ingegooi alles wat sy gehad het haar hele lewensonderhoud die vraag is watter boodskap kan ons uit hierdie storie neem of ons nou ryk is of nie ryk is nie En watter beginsel leer ons hieruit? En hoe kan ons dit op ons eie aanbiddingsondervindings toepas? Jesus en sy disippels is in die tempel se binnehof en dis waar die skatkiste gehou was. En Jesus sit en kyk na die tempelgangers wat gawes bring. En toe sien Jesus 'n weduwee met twee koper muntstukke wat sy ingooi. En dit was alles wat sy gehad het. Hierdieselfde verhaal word herhaal hierso in Raad Oorentmeesterskap bladsy 175 waar dit lees maar Jesus het haar motief verstaan. Sy het geglo dat die tempeldiens 'n instelling van God is en sy was gretig om haar uiterste te doen om dit te ondersteun. Sy het gedoen wat sy kon en haar daad sal tot in lengte van daa 'n monument van haar wees en haar vreugde in alle ewigheid. Haar hart het haar gawe vergesel. Die waarde daarvan is nie volgens die koopkrag van die geldstukkies bereken nie, maar volgens die liefde teenoor God en die belangstelling in sy werk wat tot die daad aanleiding gegee het. Nou, dink 'n bietjie hieroor. Hierdie is 'n kerk wat Jesus binnekort sou verwerp, 'n kerk wat sy roeping en opdrag verloor het, van af gewyk het. En tog is Jesus die een wat hierdie gawe geprys het. Dit lees vir ons om kyk na Handelinge 10 vers 1 tot 4. Dit lees: Daar was in Cesarea 'n man met die naam van Cornelius, 'n hoofman oor 100 van die sogenaamde Italiaanse leerafdeling. Hy en sy hele huis was vroom en godvreesdit en het baie almos aan die volk gegee en was altyd deurdrenk gebed tot God. Hy het duidelik in 'n gesig omtrent die 9de uur van die dag 'n engel van God na hom sien inkom en vir hom sê Cornelius en hy het sy oë op hom gehou en vol vrees gesê wat is dit my heer toe antwoord hy hom jou gebede en jou almoses het voor god in gedagtenis gekom Ik gaan weer hier lees jou gebede en jou almoses het voor god in gedagtenis gekom waarom het 'n Romeinse hoofman oor 100 'n besoek van 'n hemelse engel ontvang watter twee van sy handelinge wat in die hemel raak gesien. Hier sien ons baie duidelik dat nie net ons gebede word in die hemel gehoor nie, maar ook die motief vir ons gawes word aangeteken. Hierdie skrifgedeelte sê vir ons dat Kornelius baie vrygewig was. En dan lees ons nou Matteus 6:21, want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Kornelius se hart was deel van sy gawes gewees. Geld en almosse is baie nou met mekaar verbind. Dit demonstreer ons liefde vir God en ons liefde vir ons medemens, soos die twee groot beginsels van God se wet sê. Lukas 10:27: Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele krag en uit jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Die eerste word deur gebed geopenbaar en die tweede deur die gee van almosse. Ek sluit af met 1 Johannes 3 vers 16 tot 18 wat sê hieraan het ons die liefde leer ken dat hy sy lewe vir ons afgelê het en ons behoort ons lewe vir die broeders af te lê maar wie die goed van die wêreld het en sy broeders sien gebrek ly en sy hart vir hom toesluit hoe bly die liefde van God in hom my kinders laat ons nie lief hê met woorde of met die tong nie maar met die daad en in waarheid Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir vandag se les. En wat ons vandag hier kon geleer het, Here, dat U kyk na die motief van die hart en nie hoeveel geld ons ingooi of hoe groot ons bydrae is nie. Hemelse Vader, help ons asseblief dat ons ook soos daardie arm weduwee sal gee uit ons harte uit, uit waardering, uit liefde vir God. Here seën dan asseblief Dats het ons geë tot eer verheerliking van u naam. Ons bid dit Here asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle sal ons ingeskakel tot volgende keer. God se rykeseën.